Môre, ek is Jan Harm hier by Rust and White. Ek en Karma en Mieke gaan vandag 'n lorry vrag se lappe verwerk. So hulle maak net oop en gooi op, daai is vir Mieke was nou so ou hospitaalkombers en hier's 'n lappies kombers. Julle moet vinniger gooi, julle moet vinniger gooi. Daar's 'n damask en nog 'n damask. En gooi, gooi, gooi. Daar's 'n baie mooi tafel. Hierdie kom nou alles uit ons huis uit. Pieter het kaste reggepak. Daar's 'n flat sheet, daai met die rose. Oeg, hier is 'n baie mooi embroidered wit tafeldoek. Gooi, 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 gooi. Daar's sommer 'n stuk ou maat en nog 'n lap. En ja, wys gou vir ons daai, dis 'n duvet met twee slope, so streepies ding. So, ek dink is dit dubbel, maar ons gaan hom meet. O, en ons het handdoeke, vintage handdoeke sit ons hierso. Daar's ons nog, gooi maar net neer, ons het hom. Wys net gou daai ou Indiese lap. Wat het jy daar? Flat sheet. Wys gou vir hulle hierdie rose tuin tafeltjie, lappietjie. Hoop nie my ma kyk hierdie video nie, maar dit kom uit haar trousseaukus uit. Wys gou vir ons net daai kombers nog. Dis 'n, ja, moet my nie nou vra nie. Bolkar something. Baie mooi ding. O ja, hierdie ding is gaar, maar hierdie ding kom ook van my ma af. En dan gaan ek nou net self sommer, want die gooiery. O, wys gou net vir ons daai roos kussingslope. Ja, hulle is baie mooi, twee van hulle. En maak net gou julle saam hierdie. Ek het net nou oor hierdie gepraat wat my favourite is. Dis twee sulke long drops gordyne strepe. En wys net vir hulle hoe werk hy bo. Dis daar, weet jy, deur 'n stok deurhyg. Ja. En hier kom. O, en dan nog wys net gou laaste. Dan groet ek julle. Daar is ook een van daai hospitaalkomberse. Gooi neer, laat ons kan sien. En daar lê die hoop. Dankie Mieke. Dankie Karma. Bye bye julle.